Goeiemôre maat. Vanoggend is ons weer ons volgende story wat ons doen oor Jesus se 40 dae nadat hy opgestaan het uit die dood en voordat hy in die hemel opgevaar het. Ek mis nog steeds julle gesiggies. Ek het maar vanoggend van my voeltjie maats genooi om saam met my te wees, dat ek nie so alleen voel nie. Die story. Dieselfde oggend nadat die Jesus aan die Emmausgangers verskyn het, het hulle opgegaan daar na die ander disippels, waar hulle besig was om by mekaar te kom en te bespreek wat gaan aan. Want van hulle het nou al vir Jesus gesien, van dat hy die doodheid opgestaan het en van die ander het nie. En hulle het die hele tyd met mekaar bespreek en gewonder, is dit moontlik, kan dit regtig wees? En dat hulle dit nie verstaan nie. En hoe kan dit wees? Is dit nie dalk net 'n gees nie? Kan dit regtig Jesus wees? En so het hulle onder mekaar gewonder en bespreek terwyl hulle geëet het. Terwyl hulle nog so eet en praat, verskyn Jesus skielik daar. Tussen hulle staan hy daar. Die deur was gesluit. Hulle het groot geskrik en Jesus het vir hulle gesê, vrede vir julle. Hulle het na hom toe gekyk, toe hulle nou eers oor die skrik is en almal 'n kansie gekry het om te kom kyk en regtig te sien die gate in Jesus se hande en die sny in sy sy waar die soldate spies in sy ingedruk het toe hy aan die kruis gehang het. Toe het Jesus met hulle gepraat en vir hulle verduidelik en gesê, onthou julle wat ek alles vir julle vertel het. Onthou julle dat ek vir julle gesê het, dat dit is wat moet gebeur en dat dit belangrik is. En hulle het onthou. En terwyl hulle nog weer so gesels en Jesus hulle gerusstel en verseker dat hy lewe en dat dit hy is, nie net sommer 'n gees, 'n ghost nie. Toe hulle rustig is en kalm is en begin verstaan, toe het hy weer net so verdwyn. Daar's een van die disippels wat nie daar was nie, Thomas. En hy het hulle nie geglo nie. 8 dae later, toe hulle allemaal weer so by mekaar was, toe was Thomas ook by mekaar, en hulle het allemaal weer gesels, en gepraat oor dit, wat hulle nou verstaan, wat Jesus die heel tyd, al die 3 jaar, aan hulle verduidelik en geleer het. Al die wondere werke wat hulle gesien het, wat hy gedoen het, mense wat hy gesond gemaak het, dooies wat hy uit die dood uit laat opstaan het, en terwyl hulle nog so gesels en staan en mekaar herinner aan die dinge wat Jesus gedoen het, toe skielik, toe is Jesus weer daar. En almal is opgewonde en draai na hom en sê, Jesus, U is weer hier. Dit is werklik U. En Thomas, wat nie geglo het nie, staan hy daar. En Jesus sê van Thomas, kom kyk. Kyk my hande, kyk die gate in my hande waar die spykers was. Kyk, druk jou hand in die gat in my sy, waar die soldaat sy spies ingesteek het. Thomas het gekom en hy het sy vingers in die gate ingedruk, waar die spykers in Jesus se hande was. En hy het sy hand in Jesus se sy ingedruk, waar die spies ingegaan het, en Jesus in sy sy gesteek het. En hy het gesê, waarlik, dit is U en U lewe, my God en my Heer. Maats, hierdie disippels het Jesus met hulle oë gesien, hulle het hom gehoor praat met hulle ore, en hulle kon hom raak en voel, dit is 'n rarigheid. Dit is nie een of ander gees wat net daar ingeswerf gekom het nie. Dit is werklik Jesus. Hy het werklik uit die dood uit opgestaan. Weet julle wat dit beteken?
Dit betekent Jezus is oorwinnaar. Hy het gewen oor die dood. Die dood kan niemand meer bang maak nie. Niemand van ons nie. Nie die disciples daar die jare nie en nie ons nie. En drie van hierdie disciples wat daar was en Jezus gesien, gehoor en aangeraak het, het boeken geskryf. En het geskryf wat hulle gesien en geleer en geervaar het. So dat ons wat na hulle kom, kan weet wat hulle gesien het. Hulle was witnesses, getuies, en hulle het neergeskryf, sodat ons kan weet, dit is nie net een of ander story, wat die opa of oma opgemaak het, en vertel het vir die kleinkinders nie. Dit is die waarheid. Dit is die werklikheid. Jesus was die seun van God. Hy was ook seun van mens. Hy is gebore uit Jesus, en by Jesus. Hierdie disciples was allemaal getuies dat Jesus lewe, dat hy die dood oorwin het. En daardoor wil hulle vir ons gerust aan, rustig maak, kalm maak, en vir ons sê, dit het werklik gebeur. God het sy seun aarde te gestuur, sodat hy ons moet kom leer, en sodat hy ons kan verlos van ons sondes aan die kruis. En hy het gewen oor die dood. Ons hoef nie bang te wees vir die dood nie. Ons gaan vir ewig lewe, as ons om hom glo, as ons hom sy, ag ons koning maak, ons redder maak, dan sal ons vir ewig lewe in die teenwoordigheid van die drie enige God. God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees. Dit is die beste nuus wat enige iemand ooit vir my en vir jou kon gebring het. Ons hoef nie bang te wees vir die dood nie. Ons gaan vir ewig lewe. Draai bykie daar nou na jou broer of jou sister, of jou ma of jou pa toe, en sê vir hulle, voel so bykie aan hulle, kyk hulle diep in die oë, luister na wat hulle vir jou sê. My maaikie sê vir my niks nie. Kyk of hulle rarig erg is, voel aan hulle, jou ma, pa, broer en sister, my maaikies is nie rarig erg nie. Maar is jou nou, wat nou langs jou is, is hulle rarig erg? Sê vir hulle, hulle hoef nie bang te wees om dood te gaan nie. Jesus het klaar die dood oorwin. Ons gaan die ewige lewe hê. Vir altyd en altyd, ever and ever. Dis die beste nuus. Julle kan 'n lekker Sondag gaan hê. Ek het goedjies aangestuur wat vir jou pa en jou ma, dat hulle dit vir julle kan print en dat julle bietjie daarin kan inkleer en werk. Geniet dit. Stuur miskien vir my 'n ou fotootjie. Ek het laas Sondag amper niks gekry nie. Net so bietjie van julle. Ek wil graag sien waarmee julle besig is. Laat weet vir my. Lekker weet naweek vir julle. Totsiens.